Jessie skakel op die groot ontbyt ons eerste gas in die ateljee. Ek verwelkom 'n nie familie lid nie, Gerard van Huys, die voorsteur van die Taalkommissie van die Stellenbosch Akademie vir Wetenskap en Kunste, direksieles van die ATKV. Ook aanbieder vir oppie spel saam met 'n baie verveulige Rian van Heerden. Baie welkom Gerard. Hallo Joran. Nou <laughs> moet ons uh, vir Rian vervang met jou. He. Ek dink so, dit. Dis dit. <laughs> ons begin die onderwys uh, spel vir my Taalkommissie. Hoofletter T A A L K O M M I S S, -S I E Taalkommissie jy sien dit vyf duisend rondom. Ehm, hoor jy, so kom ons praat so 'n bietjie net agtergrond, net so vinnig oor jouself. Waar kom jy vandaan? Hoe kom jy taalding en hoe het jy beland waar jy nou is? Uh ek kom daar uit die Noordwes uit en met Afrikaans groot geword, tikkies gestudeer, daarna Noordwes Universiteit werk gekry, tydjie by die WENR gewerk en nou sit ek weer terug by Noordwes Universiteit. Uh so dis my eintlik 'n saai regte akademiese bleek siel bestaan wat 'n mens voer. Irriteer dit jou as mense hulle taal mix? Glad nee. O nee. Ja. Hoe kom oh. moet dit my irriteer? Nee, maar moet jy so, jy's Afrikaans, jy verteenwoordig dit. Te... So, da's da enigstens iets wat my irriteer as jy nou hieso sou sit op 'n Afrikaanse program, jy's binne in mense se uh, sitkamers as 'n genooide gas en nou sit jy hier en gooi die hele tyd uh, elke tweede woord is eng, Engels, ja. jy weet? Om nou hier en daar te sê dude of uh, te sê uh, iets is cool. Uh, dis mos nou nie problematies nie, maar jy weet, mens kry mense wat die hele tyd elke tweede woord uh Engels praat, en dan dink ek van uh Dit, hmm. uh, praat jy Afrikaans of praat jy Engels? Jy weet, maar die odd uh Engelse woord tussen deur, kan ons nou nie niemand skaad dit doen nie. Ehm, um, hoekom is jou hond se naam Sommer? Ha, want haar ouer boetie se naam is Hoekom. <laughs> Ek wil dit net ingebreek, ons stap baie keer in dieselfde parkie mekaar, kris mekaar raak. Loop ons mekaar raak daar en die een hond se naam is Hoekom van ons boedel en die ander en die nuwe enetjies namens sommer. Dis so mooi. Hoe kom in sommer? <laughs> Schuil, uh, ek wou 'n bietjie uit van die die sagt van die, die, die Frans Akademie vir Wetenskap en Kuns. Ehm um, jy weet het die taak om Afrikaans as skryfdal te vestig. Um, en hoekom is hierdie akademiese missie? So, so, jy nou nee, en ek gaan jou nou nie hier vermoei met 'n lang geskiedenis nie, maar uh hier in 1909 moet jy weet dis net na die uh, uh Anglo-Boereoorlog, die Suid-Afrikaanse Oorlog. Uh was Afrikaans onderdruk en so aan. En toe het die Suid-Afrika of was die Afrikaner en so aan onderdruk en daai tyd gewees. En toe is die akademie gestig om juis te help om Afrikaans as 'n taal te vestig en so aan. Mm. En hulle het die taak op hulle self geneem en is eintlik al dis ver meer as 100 jaar wat hulle daarmee besig is. Nou die Taalkommissie is 'n liggaam van die eh uh, Akademie en hulle is hier in 1915, 1917 rond, eh uh, nie 1915 is hulle eh uh, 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 saamgestel vir die eerste keer en in eh uh, 1917 is die eerste Afrikaanse woordelys en spelreëls uitgebring. So dit was van dis al ver meer as 100 jaar, mm. die taak van die Suid-Afrikaanse Akademie om om te sien nageskrewe Afrikaans. Tjum. Is dit waar dat solank ons die taal praat, skryf en lees dat sy voortbestaan daarmee verseker word? Elsa, ja, dit dis 'n komplekse vraag as uh, ek en jy uh, die enigste twee mense is wat oorbly wat met mekaar Afrikaans praat, dan lewe Afrikaans. Nee. En as jy doodgaan en ek kan nog steeds lees wat jy gesê het en verstaan wat jy gesê het op 'n opname, dan lewe Afrikaans natuurlik nog steeds. Ehm nee. so gewoon as 'n taal kan ek nie sien hoe Afrikaans enigins binnekort onder enige druk is nie. Maar daar is natuurlik die hoë funksies van 'n taal om in Afrikaans te kan gaan studeer, om 'n TV-kanaal soos KykNet te hê, om 'n radiostasie te kan hê en so voort. Is natuurlik ander sake wat as daar nie meer geld is vir 'n taal nie, as daar nie meer belangstelling is in 'n taal nie, dan verdwyn al daai goed natuurlik. Hmm. En en ek dink dit is 'n bietjie die druk waaronder Afrikaans soms verkeer. Maar ek dink daar's genoeg energie en geld in die Afrikaanse wêreld uh en die regering weet dit ook. Uh radical uh, economic transformation heeste #. Ehm daar is nog genoeg geld daarvoor uh om nie vir die oomblik te vreeslik bekommerd te wees nie. En uh, ons gas is nog steeds in die ateljee en ek net vir ons kykers 'n fike smal gekie gerad van huis teen. Voorsitter van die Taalkommissie van Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns. Ehm ek gaan weer alles kan sê, maar ook meer ek kyk net aanbieder. Ons praat se vinnig oor die Taalkommissie. Wat is hulle opdrag ten opsigte van Afrikaans? So binne die Suid-Afrikaanse Akademie is ons dus verantwoordelik vir die bereëling van Uh, geskrewe Afrikaans spesifiek die die ortografie hoe skryf ons Afrikaans en spesifiek van standaard Afrikaans wat natuurlik 'n moeilere moeilikerige konsep is want wat is nou die standaard in wiese standaard is dit nou in wie word ingesluit by die standaarde en so aan en Afrikaans het natuurlik 'n lang geskiedenis waar 'n groot deel van die van die gemeenskap van die Afrikaanse gemeenskap uitgesluit is van van die standaard uh uh taal. En uh, so in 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 die afgelope 20 jaar en swaan is daar baie in selfs langer uh poken gewees om te sê, maar hoe kan ons ook ander variëteite van Afrikaans ins insluit by hierdie standaardvariëteit van Afrikaans? So, die standaardvariëteit en hoe ons dit skryf van Afrikaans in formele kontekste, dis die taak van die taalkommissie. Mm. Groot die AWS4 van jaar sê hy 'n honderdste bestaan met 'n nuwe herbewerkte uitgawe wat vier ons. So in wese kan jy eintlik sê dat uh, die AWS die Afrikaanse woordelys en spelreëls is die oudste lewende publikasie wat in Afrikaans bestaan. Ehm um, dis 'n ding wat nou al 11 uh her uh 11 keer herbewerk is, in nuwe uitgawes beleef het en steeds voortgaan. Ons is nou besig om te werk en te dink aan die 12de uitgawe. So dis dis werklik dis 'n die, die oudste lewende Afrikaanse bron wat bestaan. So dis nogal iets om dit vir myns en sins maar aan die ander kant is dit natuurlik ook vir ons 'n uh, deel om gewoon te vir dat ons besig is met Afrikaans dat Afrikaans lewe dat Afrikaans geskryf word in al ons uh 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 um koerante en tydskrifte en so aan en dat Afrikaans groei uh soos wat die tye verander hmm. kyk vir 20 jaar wonder almal wie is die omies agter die dagbreek trust um en ons weet nog steeds nie maar wie is betrokke by die Afrikaanse taalkommissie So dit is eintlik uh dit, dit was altyd die oomies met die grys skoene geweestes as hulle genoem uh, wat nie heeltemal so was nie. Uh maar ons is 'n uh, klomp mense van uh Namibië, uh uit die Kaap uit, hier uit Gauteng uit en so aan. Uh ons is nie verteenwoordigend van die gemeenskap nie, ons is nie verteenwoordigend van die uh uh geografiese ligging en so aan nie. Dit gaan werklik oor kundig is. Aan die een kant akademisie, uh morfolo, sintaksie en so aan wat verstaan hoe Afrikaans werk en aan die ander kan taalpraktisyens, vertalers, uh leksikograwe, woordeboekmakers, uh mense wat weet hoe die taal in praktyk lyk. Uh so dis 'n klomp kundige mense wat by mekaar kom. En daar's op hierdie stadium ek dink omtrent 'n 5 mans en 4 vrouens of 5 vrouens en 4 mans, so glad nie meer die oomies met die groen uh met die grys skene. Grys koene nie. Voor ons kom die sosiale media. Jy het vir so aan klas gegee. En dit is ek kom sê sy so suiwer, 'n perfekte Afrikaans kan dit sig, né? Keurig. Ja, ja, ja. Jy met Afrikaans. Elsa, en son het else dit op eie gedoen, <laughs> sonder klasbeu. Oh jou wonderkind. <laughs> Viva. Viva. Dit <laughs> klink of ons polities opgewonde raak, ons praat oor 'n toepassing. Ehm um, Gerard van Huisen sal ons in atle Viva is ek nou nee, is afgeluk, van verskoning. Ehm um, wat is Viva? So Viva is die virtuele instituut vir Afrikaans mm. en dit is eintlik 'n navorsingsinstelling en 'n diensverskaffer vir mense in wat spesifiek gaan oor Afrikaans uh, in die digitale era. So ons het net nou gepraat oor die voortbestaan van Afrikaans en soaan ek hou dig 'n sterk standpunt dat as ons as Afrikaans wil oorleef, dan moet sy sprekers oorleef en as sy sprekers oorleef Alle lewe in 'n digitale era, dan moet Afrikaans gereed wees vir hierdie digitale era. In Viva wil eintlik help om hulbronne en allerlei hulpmiddels en nutsmiddels beskikbaar te stel vir mense. In hierdie slimfoontoepassing van ons is dis een van daai middels wat ons beskikbaar maak gratis vir mense om 'n uh, toegang te kan kry tot woorde. En dis prakties, want die een hierdie eens so net dadelik wat sê Taalwenk, Australier met Australiese gewoontes. Jy staan, dit, dit voel soos op die spel. Ehm um, wat se Afrikaanse woorde is jy snoeks of interessant? Jy het jy 'n paar gebring? Ja, so ek het eintlik wat ek 'n uh, bietjie saamgebring het is van die nuwe woorde in die in die ABS wat ingesluit is. Jy weet mense vra dikwels, maar wat doen julle? Wat wat moet nou nog verander, jy weet? So in die afgelope die vorige een het in 20 9 verskyn en so in die afgelope 10 jaar het daar natuurlik baie dinge in die wêreld verander. Sê nou maar argemente so dalk iets soos antroposeen. Ehm um, jy weet wat nou hierdie nuwe epog is waarna ons ons bevind. Ja, dit is ek het jou verloor by <laughs> ek het jou verloor by hello. <laughs> Uh en jy weet, skryf jy anthroposeen met 'n hoofletter of skryf jy dit met 'n klein letter? Uh wat doen jy met daai seën aan die einde? Is dit S E N E of is dit S E E N? Uh is sulke goed so Skype, uh as werkwoord. Ons ah. Skype mekaar. Uh dit skryf ons natuurlik as jy iemand Skype of jy het, het iemand geskype, skryf jy daai Skype nie met 'n hoofletter nie. Jy skryf moet 'n klein letter of jy Google iets met 'n klein lettertjie gee. So allerhande sulke woorde uh, wat dis deur tegnologiese veranderinge uh uh met tegnologiese veranderinge te doen het, uh is ingesluit in die nuwe AWS. Uh pragtige woorde antispioenware byvoorbeeld. O ja, dis baie antispioenware. Antispioenware, dis tog pragtig. En dan uh, het ons nou oor die afgelope 10 jaar doelbewus te poging aangewend om 'n klomp nuttige woorde uit van ons ander variëteite van Afrikaans uit die, van die variëteite van Afrikaans in te sluit. Uh nie net Kaapse Afrikaans nie, maar ook die Afrikaans daar uit die Noord-Kaap uit wat mm. eintlik vir my die mooiste Afrikaans is wat daar is. Uh en dan het ons allerlei mooi woordjies wat wat daarbye uh uh uitkom. Um sê nou maar iets so skangaka is nou om, oh. op opgeneem. Op, op, op um a uh, kwai lapis is opgeneem dis 'n woord wat die Kaapenaarslyk like my almal uh, vreeslik ken en aan my gunsteling my gunsteling nuwe woord in die AWS is gumahare gumahare is is dit dreadlocks nee wow. spookasem is gumahare spookasem <laughs> nou spookasem is tog 'n mooi woord ek ja, bedoel ghost breath nee spookasem is tog 'n mooi woord maar nou die nuwe gumahare wat lyk like my 'n ou bekende woord is in die Kaap Uh, het ons ook nou opgeneem en dis sinoniem gewoon vir spookasem Schoen. en ek dink dis uh, dit dit's tog vir mywens. Die vraag is net as iemand gaan 'n Afrikaanse toets skryf en hulle is besig om 'n opstel te skryf, gaan die onderwysers ingelig genoeg wees om gomare te aanvaar. So <laughs> uh, uh, so faros uh, wat die uitgewer is van die AWS en um, hulle maak uh, gaan 'n 1000 uh, kopieë van die nuwe AWS gaan hulle vir skole skenk en vir onderwysers skenk en so aan on. so ons probeer daarmee ook dus 'n doelbewuste poging aanwend dat hierdie inligting by by skole kan uitkom. So. Hmm. Ons het minder as 'n minuut. Wat is fars gebak? Farsgebek is dus juist vir ons 'n manier om nuwe woorde in te samel uh, en nuwe uitdrukkings veral idiome, jy weet Afrikaans bly leef en mense kry die geleentheid om dit dan in te stuur. Soos verlede jaar se wenner was byvoorbeeld 'n man wat 'n uh, elke moer wille ertappel wees ingeskryf het wat tog 'n pragtige nuwe Afrikaanse uitdrukking is. Dit is baie mooi. Gat baie dankie. Ons kan eintlik nog 'n hele program doen maar ek dink is 'n lekker opvolg. Ons kan nee. ons kan nog 'n bietjie oor Afrikaans, miskien bietjie iets gereeld doen oor oor Afrikaans. Baie dankie vir die kuier.